Ons begin bij Job 13 vers 23. Samen met dit blaai ons ook naar Psalm 51 vers 3. Dan kyk ons naar die laatste deel van 1 Johannes 1 vers 7. En dan ten slotte maak ons klaar met Romeine 3 vers 25, daar die eerste deel. Job 13 vers 23, Job is hier in die woord en hy roep uit, hoeveel is my ongeregtighede en sondes? Maak my my oortreding en sonde bekend. En dan Psalm 51 vers 3. Dawid se groot boete Psalm nadat hy in sonde geval het. Vers 3 sê: "Wees my genadig o God, na u goedertierenheid. Telg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid." Dan blaai ons naar die Nieuwe Testament, daar achter in 1 Johannes 1 vers 7. Die laatste deel, die bloed van Jezus Christus, sy Seun, reinig ons van alle zonde. Die bloed van Jezus Christus, sy Seun, reinig ons van alle zonde. En dan laastens Romeine 3 vers 25. Hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening deur die geloof. Hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening deur die geloof. So spreek die woord van die Here vanmôre tot ons. En daarom dis is gepas dat ons nederig antwoord. So kom ons staan en buig ons hoofde in gebed. Vader in die hemel, in die hemel hoog u, tot wie ons ophef hart en oog, Heere, ons kom vandag met 'n hart vol lof en dankbaarheid voor u staan, maar ook met diep ootmoed. Heere, ons aanbid u as die God van die hemel en die aarde, die almagtige skepper, en ook die verlosser van ons siele. Ons aanbid u as die een wat 'n dubbel aanspraak op ons het. Ons erken, o Heere, dat ons sondige mense is. Dat ons totaal afhanklik is van u barmhartigheid, van u genade. En daarom, o Heere, kom vra ons vergifnis vir ons sondes. En ons dank u vir die bloed van die Heere Jesus Christus, wat ons reinig en ons nader aan u bring. Heere, ons vra dat u ons harte sal vul met dankbaarheid, met diepe besef van wat dit is wat u vir ons gedoen het. Dat ons altyd sal onthou dat alles wat ons het van u afkom. En daarom in besonder pleit ons dat u hierdie diens, hierdie oordenking van ons harte sal sien, dat dit 'n tyd van aanbidding sal wees, van verootmoediging sal wees. Ja, o Heere, en as dit die wil is van geestelike groei, van bekering. O Heere, en waar die evangelie vanmôre oor die lengte en die breedte van die wêreld verkondig word, vandag op hierdie Sondag, bid ons dat die woord nie leeg na u sal terugkeer nie. O Heere, mag dit wees dat
die boodskap wat oor die eeuwe heen weer klink, nie by ons vanmôre verby sal gaan nie, maar dat ons harte soos daardie wat by mekaar was op Pinksterdag, dat ons harte ook soos hulle diep sal tref. Mag die Heilige Gees in ons werk, ons leiding gee en ons harte aanraak. O Heere, ons bid dit in die naam van ons Heere Jesus Christus, hy wat ons Heere is en ons Verlosser. Amen. Geliefdes in ons Heer Jesus Christus, die groot tema van môre is die vraag, waar is jou sondes? Waar is jou sondes? Ons moet mekaar in die oog kyk, moet hom vra, moet hom nie een kant te stoot nie, moet nie ongemaklik raak met die vraag nie. Kry een antwoord op daardie vraag. Daar behoort baie gedagtes in jou hart op te kom, wanneer jy hierdie vraag hoor. Waar is jou sondes? En die vraag is nie, waar is die een langs jou se sondes? Waar is daai een of daai een se sondes nie? Waar is jou nie? Dit is die belangrikste vraag wat jy persoonlik ooit sal moet antwoord. Jou geld, jou oes, jou plaas, jou besigheid, jou huis, jou kar. Daar gaan die tyd kom wanneer al daardie dinge onbelangrik gaan wees. Wanneer jy nie daaroor gaan dink nie. Daar gaan die tyd kom wanneer al gedagte in jou kop sal wees, my sondes, waar is my sondes? J.C. Ryle, die eerste biskop van Liverpool, het hierdie vraag by geleentheid met 5 punte geantwoord. Om mee te begin het hy gesê, moet ons elkeen baie goed erken dat ons baie sondes het. Tweedens, dat het nodig is dat ons van daardie sondes skoon gewas moet word. Derdens, dat ons dit nie self kan doen nie. Vierdens, dat die bloed van Here Jesus Christus ons van al ons sondes kan reinig. En vijfdens, dat geloof nodig is om gered te word. Ons het baie sondes, ons moet skoon gewas word daarvan, ons kan dit nie self doen nie. Die bloed van Here Jesus Christus kan dit doen. Ons het geloof nodig om deur sy bloed so skoon gewas te word. Ons gaan vanoggend na al 5 hierdie punte kyk. So kom ons begin dadelijk by die eerste een. Jy het baie sondes. Nou geliefde, ek weet nie wat jy in die verlede alles gedoen het of nie gedoen het nie. Ek weet nie waar jy spyt is vanmôre nie. Ek weet nie wat hier in die agterkant van jou kop en jou knaag as jy daaraan dink nie. Jy weet. En as jy dalk onder die indruk is dat jy nie so iets het nie, dat jou saak met God goed is, want jy het mos nie daarom nie so erg gesondig nie, asseblief wees versigtig, want voor God is alle mense onvolmaakte sondaars. Daar is geen uitsondering nie. Ons is allemaal skuldig. Jakobus 3 vers 2 sê, ons allemaal struikel dikwels. Romeine 3 vers 10 sê, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Romeine 3 vers 23 sê, want allemaal het gesondig. Johannes 1 vers 8 gaan verder en maak het baie sterker. Daar staan, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onself en is die waarheid nie in ons nie. As jy durf jouself sê, ek het nie gesondig nie, ek is regverdig,
dan lieg jy vir jouself. En dalk wonder jy vanmôre oor die waarheid van hierdie woorde. Is die Bybel regtig korrek as hy dit sê? Nou gaan kyk 'n bietjie na die wet van die Here soos wat dit deur God se eie seun, met ander woorde 'n gesaghebbende figuur, hoe dit deur God se eie seun daar in Matteus 5 verduidelik word. En ons lees daar dat God se wet oor ons woorde, ons gedrag, ons gedagtes en ons motiewe praat. Ons hele wese moet so deur God en sy wet gereël word. En weet, 1 Samuel 16 vers 7 sê, want nie wat die mens sien nie, sien God. Want die mens sien aan wat voor oë is, maar die Here sien die hart aan. Weet, dis, jy kan niks vir God wegsteek nie. En daarom gaan toets jou lewe. Vat die woord, sit jou lewe langs dit en gaan mee die twee. Hoe weeg jy op? En as jy mooi daaroor gaan dink, dan sal jy moet erken, ek het gesondig, keer op keer. Gaan kyk na jou hart, daar wat niemand sien nie, niemand weet nie. Duisende sondige verbeeldingsvlugte, slegte idees, vieslike gedagtes, bedrieglike planne, vals motiewe, jy weet. Jy weet wat in jou hart aangaan. Die Here ook. Jy moet erken, ek het gesondig. Twyfel jy of jy regtig baie gesondig het nog steeds? Wel, blaai daar na Matteus 25 toe. Dit praat oor die groot oordeelsdag. En weet jy waarvoor word die mense wat in daardie gedeelte van die Bybel hel toe gestuur word, weet jy waarvoor word hulle hel toe gestuur? Vir dinge wat hulle nie gedoen het nie. Hulle word nie hel toe gestuur vir al die verkeerde dinge wat hulle wel gedoen het nie. Die klag teen daardie is, daar was sekere dinge wat julle moes doen, en julle het dit nie gedoen nie. Passief gebly, net gekyk, nie gereageer nie. Ons praat van die sondes van versuim. En as jy alles wat die Here oor die sonde van versuim leer in gedagte hou, dan moet jy erken, ek het gesondig. Dalk twyfel jy nog steeds. En daarom daag ek jou uit, vat 'n pen en papier, gaan sit na diens, na die diens by die huis. Gaan maak 'n paar sommetjies. Wees eerlik. Argumente onthou, welkom ons sê, jy is 15 uur per dag wakker. En dat jy elke uur maar net 2 keer sondig. Onthou, dis nou motiewe, gedagtes, woorde, dade. Argumente onthou, net 2 keer per uur. Vir elke dag beteken dit dan dat jy 30 keer sondig. Vir 'n week werk dit op 210 keer uit. Vir 'n maand op 840 keer. Dit beteken dat jy meer as 10.000 keer per jaar sondig. Oor die 100.000 keer per dekade. En dan kan jy gaan tel hoe oud jy is, 20, 30, 40, 50, wat ook al die geval is. En elkeen van die sondes is genoeg dat jy die hel verdien. En weet jy, ons moet erken dat meeste van ons, meeste keer, of baie dikwels, nie net 2 keer 'n uur sondig nie. Dikwels sondig ons sonder ophou. Hoeveel keer oor verdien ons nie weer en weer en weer en weer en weer die hel nie? O geliefdes, mag die Here jou oë oopmaak en jou wys wie jy werklik is. Want ons lewe dikwels in hierdie waas van wie ons wil wees of wie ons dink ons is, en ons weier om onsself te sien vir wie ons is.
Ons is blind, ons is doof, ons is stom, ons is dwaas, ons is dood, ons is dom in ons sonde. Die Heere maak het vir ons baie duidelik. Niks, behalwe die kracht van die Heilige Gees, kan jou oë vir jou sonde oopmaak, kan jou oortuig van wie jy werkelijk is nie. God moet eerst deur sy Gees in jou kom werk en jou neerbuig. Daarom mag die Heere jou oë oopmaak. As jy vanmorgen hier sit, en jy enige idee oor jou sonde het, dank die Heere daarvoor. Want die eerste tree op pad hemel toe, die eerste tree op pad na die ewige Jerusalem toe, is die besef dat jy die hel verdien. Voordat ons oor die ewige vreugde kan juig, moet ek eers kan sê, ek is onrein, onrein, saam met daar die tollenaars, daar in Leviticus 13 vers 45, of saam met daar die tollenaar moet ek kan uitroep, o God, wees my sondaar genadig. Welgelukzalig is daar die man of daar die vrou wat kan sê, dis waar, ek het baie sondes. Nou, dit bring my dan nou by die tweede punt. En dit is dat het noodsaaklik is dat jy van hierdie sondes afgewas word. In hierdie wêreld is daar baie belangrike goed wat ons aandag opneem. Nou weet jy, Godse sake moet die belangrikste wees. Die Bybel leer ons dat daar vir 'n mens niks so belangrik is as om van sy sondes skoon gewas te word nie. Ek en jy moet baie, baie goed verstaan, daar is 'n God wat oneindig heilig is. En hy sien, hy weet alles wat jy doen. Dink, sê, voel, hy weet. En weet hy, hy kan dit wat sleg en verkeerd is, nie verdra nie, hy haat sonde. Alles wat jy dink, sê en doen, word in sy boek van herinnering neergeskryf. Hy hou boek. En hy is oneindig magtig. Hy doen alles volgens, hy wil niks kan omkeer nie. Ons lewens, ons sake, alles is in sy hande. Hy gee ons eers lewe, en dan op die bestemde tyd, wanneer hy besluit is reg, dan neem hy dit weer. En daarna oordeel hy ons volgens ons werke. En wanneer jy hieroor dink, dan sal jy noodwendig moet verstaan dat het nodig is dat jy van jou sonde skoon gewas moet word. En daarom, hoe staan sake nou tussen jou en God? Is jy gereed om jou skepper te ontmoet? Weet asseblief, jy gaan nie vir altyd lewe nie. So waar is jou sondes? As jy nou moet doodgaan, is jou saak reg. Ek weet, jy het hierdie vraag al van tevore gehoor. Ek weet, ons sê dit gereeld van mekaar, miskien op 'n ligter lym, of wat ook al die geval is, maar antwoord daai vraag. Is jou saak met die Heere reg? Onthou, die opstanding en die oordeel wag op jou. Alles stop nie wanneer jy jou laaste asem uitblaas en jou lichaam weer in stof verander nie. Dan begin die ewige realiteit eers. Eendag sal ons voor daardie groot wit troon, waarvan ons in Openbaring lees, moet gaan staan, en die boeke gaan oopgemaak word, en ek en jy gaan van elke ligsinnige woord, elke gedagte moet rekenskap gee. En God gaan nie sê, goeiedag nie, ek sien, ek kom ons slaan 'n paar oor nie. Ons gaan moet rekenskap gee. Hoor dus, jy het vergifnis
vir daar die duisende en duisende en duisende sondes nodig. Dit is belangrijk. Geliefdes, dit is die punt van godsdienst nie waar nie. Dit is die punt daarvan dat ek Christen is, sodat daar vrede tussen my en God kan wees. Dat ek met God versoen kan word. Die basis van Christenskap is om te weet, ek het baie sondes, ek verdien die hel. En dat ek kan van hierdie sondes gereinig word. Ek kan die ewige lewe beerwe, wanneer ek na hom toe vlug. En daarom hoor die wending, daar is 'n maar in hierdie groot verhaal, dit is wie jy is, maar, Psalm 32 vers 1 en 2, welgelukzalig, sê die woord van God, is hy wie sy oortredinge vergewe, wie sy sonde bedek is, welgelukzalig is die mens, aan wie die Here die ongeregtigheid nie toereken nie. En voordat ons, by die oplossing van hierdie probleem kom, hoor asseblief eers, jy kan self nie hierdie sondes afwas nie. En dis die derde punt. Ons skuld voor God is eenvoudig te groot. As jou skuld by die bank jou keel laat toetrek, hoeveel te meer moet jou skuld voor God dit nie doen nie? Die banksin kan jy nog op 'n stadium probeer terugbetaal. Jy staan onmagtig voor jou God. Jy kan niks doen nie. Dis hoekom Romeine 3 vers 20 sê, aangesien uit die werke van die wet, geen vlees voor hom geregverdig sal word nie. Ek en jy kan niks doen nie. En ek moet hierdie stelling net op 'n paar fronte vir ons verduidelik. Die eerste toepassing van hierdie stelling is dat om jammer te wees, om berou te hê, vat nie jou sondes voor God weg nie. Jy kan oor jou slegte verlede huil, jy kan lang trane stort, jy kan skuld erken, jy kan erken wie jy was, jy moet dit doen, dit is gepas. Maar weet jy, jy sal nie deur te huil jou skuld voor God se aangesig kan uitvee nie. Jy het meer as berou en trane nodig om die las van jou hart af te laai. Gaan kyk maar na die misdadiger daar in die hof. Baie van hulle is diep berouvol oor wat hulle gedoen het. Hulle stort lang trane oor hulle misdade. Maar net omdat die misdadiger jammer is oor wat hy gedoen het, beteken net nie hy kan die tronk vryspring nie. 'N goeie regter sal dit nie toelaat nie. 'N goeie regter, 'n regverdige regter sal straf. En daarom moet nie net dink, maar God gaan my sommer net vergewe nie. Dit is nie hoe dit werk nie. Ons het meer as berou nodig. Ons kan nie deur die wet regverdig word nie. Niks wat ek en jy kan doen, kan dit wegvat nie. Die tweede toepassing van hierdie stelling is, dat om ernstig te wees met ons godsdienst, om my lewe te verander, een nuwe mens te word, gaan ook nie die verskil maak wat nodig is nie. Jy kan een nuwe mens word, jy moet een nuwe mens word, dis gepas vir die gelowige, maar verandering kan nie jou siel voor God red nie. Dit gaan nie jou skuld in Godse boek kan uitvee nie. Net omdat ek hierdie maand meer verantwoordelik met my geld werk, beteken dit nie die skuld wat ek laas maand gemaak het, is skielik net weggevat nie. Dit werk nie so nie. Ook nie wanneer ek erns maak met my godsdienstige verantwoordelikhede nie. Seremonies en rituele was nie sonde af nie. Jy kan die manier hoe jy jou sondag spandeer verander, jy kan van môre tot aand preke luister, jy kan in die week en op sondag met die kerk betrokke wees, jy kan gereeld liefdadigheid bewys, jy kan vas, dis gepas om ernstig te wees met jou geloof, dis gepas om die dinge wat daar in die woord vir ons geleer word, aan te gryp en dit te doen,
Maar het zal niks betekenen als je op hierdie dinge probeer staat maak om jou te red nie. Formaliteite maak geen versoening vir sonde nie. In ons tyd, in ons era, weet ons dat die praktiese deur die formele bekrachtig word, nie andersom nie. Die werk moet eers gedoen word en dan kan ons dit vier of oorhandig of wat ook al die geval is. Maar net omdat ek nou sê, op 'n amptelike manier, dit is so, beteken dit nie, dit het gebeur nie. En daarom versigtig wees om op seremonies en formaliteite staat te maak. Nog 'n ding wat ons moet verstaan is dat geen ander mens, na wie ek kan gaan, gaan my sonde kan afwas nie. Wanneer jou gewete, jou plaas, dit jou predikant, se werk om jou te begelei, en dis goed en dis reg so, dis jou ouderling se werk om die pad saam met jou te stap, jy kan gaan raad vra. Maar ander mense kan nie jou skuld afwas nie. Ons kan maar net vir jou die pad wys wat jy moet stap of die deur gaan wys waar jy moet klop. Ons kan nie daai skuld wegvat nie. Niemand kan ooit 'n broer loskoop nie. Hy kan aan God sy losprys nie gee nie, sê Psalm 49 vers 8. En die punt is dit. Geliefdes, wees versigtig vir godsdienstige kitsoplossings. Wees versigtig. Moenie te gou tevrede wees nie. Boetedoening, verbeteringsseremonies en ander mense kan jou nie vergewe nie, kan jou nie vrede met God gee nie. As iemand dit durf voorstel, beteken dit hy is onnoosel oor twee onderwerpe. Die eerste is die lengte en die breedte van ons absolute sondigheid. En die tweede is die hoogte en die diepte van God se volmaakte heiligheid. Ek breng my dan nou by die vierde punt. En hier is die groot wending, hier is die oplossing. Daar is 'n almagtige oplossing vir ons sondeprobleem en dit is die bloed van die Here Jesus Christus wat jou van al jou sondes kan reinig. Geliefdes, dit is krities belangrik dat ek en jy goed moet verstaan wat presies hiermee bedoel word. As ons van die bloed van die Here Jesus praat, dan praat ons van daardie lewensbloed wat hy vergiet het toe hy aan die kruis vir sondaars gesterf het. Toe hy sy lewe daar aan die vloekhout vir ons afgelê het. Maar daardie bloed is lang gelede met 'n verbond beloof. Onthou jy daar in Genesis 3 vers 15 toe sonde die wêreld ingekom het? Toe het God beloof dat die saad van die vrou die kop van die slang sal vermorsel. En dat hy ons dan op daardie manier die mag van Satan sal bevry. Nou daardie saad is die Here Jesus. En toe hy aan die kruis gebloei het, het hy die slang se kop vermorsel en daardie ou belofte is vervul. Nou die Here Jesus se bloed het in die oog van die Vader oneindige waarde. Want die bloed wat daar gevloei het, het aan een behoort wat net soos die Vader self is. Daar in Jesaja lees ons mos dat hy waaragtige God uit waaragtige God is, nie waar nie. En hoe kosbaar is dit nie, want hierdie bloed het aan die een behoort wat vrywillig ingestem het om die plaasvervanger vir my sondes te wees. Wat vrywillig ingestem het, hy is nie gedwing nie, om my ongeregtigheid te dra, daai duisende, derduisende, derduisende sondes se straf. En sy bloed het die skuld van die gelowige voor God betaal. Hy het vir ons 'n pad van versoening tussen God en ons gebou. Hy het 'n pad van uit die hemel na die aarde toe gemaak, waar langs die Vader kon neerdal om genade aan ons te bewys, en hy het pad vanaf die aarde na die hemel gemaak, waarin ek en jy na God kan gaan sonder om te vrees. Hy het dit vir ons moontlik gemaak om te sê, my hemelse Vader, omdat ek sy kind is. Voor die Here Jesus was dit ondenkbaar
om God, die Heilige, als Vader aan te spreken. Jezus heeft het voor ons moeilijk gemaakt. En so sonder hier die bloed, moet ek en jy verstaan, is daar geen vergifnis vir enige sondes nie. Jezus Christus het op die manier die fontein geword, waarin sondaars gebad kan word om skoon te wees. En op die manier kon God regverdig wees, maar hy kan ook die regverdigmaker van sondaars soos ek en jy wees. Hoor dus, hierdie bloed kan al jou sondes vergewe. Ja, selfs daar die ding waarvoor jy jouself nie kan vergewe nie. Hierdie bloed kan jou gewete skoon was. Kom wat ons die saak uitmaak, sê die Heere, al was jou sonde soos skarlaken, dit sal word soos wol, sal wit word soos sneeu, en al was het rooi soos purper, dit sal word soos wol, sê Jesaja in vers 18. En weet jy, daar is bewyse. Die bloed van die Heere Jesus Christus het al die gestorwenes wat gesterf het, gereinig. Almal wat gelowig was, het hierdie bloed gereinig. Want hulle kan nou oortuig dat hulle oorwin het deur die bloed van die lam. Openbaring 12 vers 11. Hulle getuienis daar in die paradijs is baie duidelik, ondubbelsinnig. Hulle sing, U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie, Openbaring 5 vers 9. En as hulle daarop kon staatmaak, as iemand soos Paulus daardeel gered kon word, lieve gelovige, dan is dit vir jou ook daar. Dan sal dit vir jou ook genoeg wees. En is daarom dat ons deur hierdie bloed vandag vrede en hoop kan hê, ons met vrymoedigheid na ons hemelse Vader kan gaan. En dit bring my dan nou by die laaste punt. En dit is dat geloof absoluut noodzakelijk is om deur hierdie bloed gereinig te word. Lieve vriende, lieve gelowiges, geliefdes in ons Here Jesus, om 'n kerk lidmaat te wees, om gereeld jou plek hier in die erediens vol te sit, om die sakramente te gebruik, is geen bewys dat jy gered is nie. Ja, om nie kerk toe te gaan nie, om nie deel te wees nie, nie jou Bybel te lees nie, nie die sakramente te gebruik nie, sê ook iets van jou. Maar om dit te doen, is duidelik nie genoeg bewys nie, want duisende mense doen dit, vandag nog. En die getuienis is teen hulle. Hulle is nie van hulle sondes geregverdig nie, en hoor dus, geloof is absoluut noodzakelik, jy moet dit hê. Om die voordeel van die Jesus Christus se bloed te ontvang. Johannes 3 vers 36 sê, daar word gesê, hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe. Handelinge 13 vers 39, dat elkeen wat glo, deur hom geregverdig word, van alles waarvan julle deur die wet van Moses nie geregverdig kan word nie. Romeine 5 vers 1, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Paulus raad aan daardie tronkbewaarder in Filippi was, glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word. Is jy oortuig van jou sonde? Sien jy dat jy baie sonde het? Jy die hel verdien? Verstaan jy dat jy jouself nie kan red nie? Dan is die evangelie, die goeie nuus oor die Here Jesus, jou troos. Kyk na daar die offer van Jesus Christus, vertrou daarop en daarop alleen, en jy sal vergewe word, skoon gewas word. Glo en ontvang, glo en word gereinig. Nou, dit hoef nie te wag vir later nie.
geliefdes, die skoonheid van daar die reddende geloof, is dat het niet een dooie, geïsoleerde genade is nie. Want samen daar die geloof is daar altijd berouw, maar ook een klem, een beklemtoning van persoonlijke heiligheid. Ek is jammer oor wat ik gedoen het, maar ik wil het niet weer doen nie. Ek wil my Here verheerlik. Een geloof is wanneer een hart vol berouw die uitgestrekte hand van een almachtige verlosser vastgryp en sê, Here, help. Hoor mooi, geloof gee nie, geloof ontvang. Geloof betaal nie, dit kry. Dit koop nie, maar dit ontvang rijkdom. Geloof, as mens teruggaan daar na die Israeliete in die woestijn, met die slange wat hulle gepik het, geloof is die oog wat opkyk na daar die koperslang, en bloot deur te kyk ontvang ek die lewe. Bloot deur daar die verwachting te en te sê, Here, asseblief help, kry ons wat ons so brood nodig het. As jy so glo, dan word jou sondes onmiddellik skoon gewas. Maar weet asseblief, sonder hierdie geloof is daar nie vergifnis nie. God is nie almal se vader nie. Daar die voorreg behoort net aan hulle wat deur die geloof in Christus gewas is. Ja, die Here Jesus se bloed is een heerlijke bewijs van Godse liefde vir sondaars soos ek en jy. En woorde is volgens die Bijbel is daar net twee plekke waar jou sondes vanmore kan wees. Of op jou eie skouers, onvergewe, beteken dat jy dageliks nader aan die hel kom, of op die Jesus Christus' skouers, wat beteken dat het reeds afgehandel is, vergewe is, dat jy deur sy bloed skoon gewas is. Nou geliefdes, as jy hierdie vraag, waar is jou sondes, nie met sekerheid kan antwoord nie, pleit ek by jou. Kom na Jesus Christus toe. Kom en word vergewe nou, dadelijk. Kom met al jou sondes. Gaan werp hulle daar op die Here Jesus. Hy sal dit dra, hy wag daarvoor. Kom, vra vergifnis. Hy sal dit afwas. Hy sal dit vergewe. Glo en word gered. Hy het reeds alles gedoen wat nodig is. Ek wil vanmorgen met 'n vermaning afsluit. Ek wil by u pleit. As jy deur die Gees gelei word om die gevolge van jou sonde te voel en so na die evangelie toe te hardloop vir redding. En almal wat weet dat hulle skuldige sondaars is en wat so deur die bloed van die Jesus Christus gewas is om van hulle sonde gereinig te word, aan elkeen van u pleit ek, of by elkeen van u pleit ek, hou vas aan die Here Jesus Christus. Hou vas en moenie vergeet wat jy aan hom verskuldig is nie. Van daar die dag dat jy tot bekering gekom het, tot die dag dat jy jou laaste asem uitblaas, is jy steeds 'n sondaar. Jy het dus niks om op te roem nie, niks om op staat te maak nie, klou vas aan jou Here Jesus Christus. En maak elke dag van sy genade gebruik. Gaan in die môre, voordat jy moet aankom, gaan na hom toe vra vir genade, en in die aand, gaan weer, want jy gaan dit weer nodig hê. Gaan pleit op niet vir vergifnis, elke dag. Hou vas aan die Here Jesus Christus en wys die wêreld hoe lief jy hom regtig het. Wys die wêreld dat jy hom lief het deur gehoorsaam te wees aan sy gebooie. Deur na sy beeld verander te word, om meer en meer die beeld van die Here Jesus Christus te vertoon. Deur sy voorbeeld na te volg. Ag, geliefdes,
dat die wereld sien dat hy wat baie vergifnis ontvang het, ook die een is wat baie lief het. Dat die een wat die meeste lief het, die een is wat die meeste vir Christus se koninkryk kan doen. Gaan lees maar daar in Lukas 7 vers 47. Hou vas. En fokus op die versoening wat hierdie bloed van die Jesus Christus bewerk is. Stry vir daar die ou geloof wat vashou aan sy versoeningswerk. Bely dat jy al jou troos, al jou vreugde uit die Here Jesus Christus se versoeningsbloed kry. Hou vas daaraan. Hou vas. Ek pleit by jou. Moet hierdie dinge nie laat gaan nie. As jy dit van tevore geken het, mag jy dit binnenkort beter leer ken. As jy dit nog nooit van tevore geken het nie, mag jy dit binnenkort leer ken. Ons kan hierdie antwoord op hierdie kritiese vraag nie goed genoeg ken nie. En daarom hoor weer, waar is jou sondes? Amen. Ek wil nou vir ons die wet van die Here lees, soos wat het saamgevat is, daarin verskeie oud-testamentiese en nieuwe-testamentiese gedeeltes. Ek gaan dus vraag dat u luister, maar luister versigtig. Hoor Israel, die Here onse God, is sy enige Here. En daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Hierdie woorde wat ek jou vandag beveel moet in jou hart wees. En met jou kinders dit inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit en as jy op pad is en as jy gaan lê en as jy opstaan. Ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand en dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees. Jy moet dit op jou deurposte van jou huis skrywe. Jy moet hier jou God vrees en hom dien. En by sy naam moet jy sweer. Julle mag nie agter die ander gode aanloop uit die gode van die volke rondom julle nie. Want die Here jou God is 'n jaloerse God by jou, sodat die toren van die Here jou God nie teen jou ontvlam en na jou van die aarde verdelg nie. Mag die Here julle God, julle mag die Here julle God nie versoek soos wat julle hom by Massa versoek het nie. Julle moet die gebooie van die Here julle God en sy getuienisse en sy insettinge wat hy jou beveel, ywerig onderhou. En daarom, wees aan niemand iets skuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê. Want hy wat die ander lief het, het die wet vervul. Van dit, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer nie, en wat ander gebod ook al, word in hierdie woord saamgevat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie, en daarom is die liefde vervulling van die wet. Waarmee sal ek die Here tegemoet gaan en my buig voor die Hoë God? Sal ek om tegemoet gaan met brandoffers? Met jaaroud kalvers, sal die Here 'n welbehae hê in duisende ramme en 10,000 strome van olie. Sal ek my eersgeborene gee vir my oortreding, die vrug van my liggaam vir die sonde van my siel? Hy het jou bekend gemaak, o mens, wat goed is. En wat vra die Here van jou anders as om reg te doen, liefde te betrag en ootmoedig te wandel met jou God? Kom ons bely ons skuld voor die Here. Psalm 63, ons sing vers 1 en 2.